'n mes is gevaarlik. En die gevaarlikste is hierdie mes vir jou in die rug steek. Wonder of jy dit al beleef het, waarskynlik nie fisies ooit nie. Maar ek bedoel spreek woordelik dat jy iemand jou in die rug gesteek het. Bedoelende jy het iemand vertrou en in plaas van ondersteuning en hulp kry jy iets seers, 'n aanval. Jy vertel iets sensitief en dit word oorvertel. Jy maak jou hart oop en dit word misbruik. Jou naaste mens is die een wat jou verneuk. Wat doen 'n mens dan? Die rugsteek word juist so genoem omdat as jy iemand agter jou rug toelaat, beteken dit jy vertrou hom of haar. 'N Vyand laat jy nie agter jou rug toe nie, jy bly kyk en jy bly gereed wees om te verdedig. Dis sodat jy kan die aanvalle wat jy verwag kan afslaan. Maar dan's daar jou vertrouelinge, die mense wat jy gemaklik agter jou laat staan, want hulle gaan vir jou help, nie aanval nie. Hulle gaan vir jou ondersteun en jy gaan van hulle rugsteun kry, nie rugsteek nie. En as 'n mens rugsteek kry, dan is die natuurlike reaksie een van twee goeders, of jy stap weg en jy skryf daai mens af. En dis so half die veiligste, want ek wil nie weer vir jou naby my toelaat nie. Ek gaan jou nie weer vertrou nie. Maar soms kan jy nie. Soms is dit iemand wat jy mee moet saamlewe, 'n kollega, 'n familielid, 'n huisgenoot, selfs 'n man of 'n vrou. Dan kan jy nie vlug nie. Die ander moontlikheid is natuurlik dat jy jou eie messe uittrek en jy steek terug. En dan is daar bloed oral en dan is daar die vrede in die huis is daarmee heen. Wat doen 'n mens met rugsteek wat iewers in my lewe gaan gebeur? Kom ons vra vir Jesus. Jesus het dit ook beleef. Hy het letterlik gesê, die een wat saam my brood geëet het, het my nie rug gesteek. Onthou jy die naam Judas? Judas, een van die 12 disippels wat so vertrou is dat hy die beursie gedra het. Hy is met die geld vertrou. Onthou jy die naam Petrus? Petrus wat die sterk leier was, een van die kerngroep van die 3 uit die 12 uit wat die naaste aan Jesus was, die leier, die spontane goeie. En wat gebeur? Albei van hulle steek Jesus in die rug. Hulle breek sy vertroue, hulle maak hom seer. Judas se reaksie is natuurlik baie ernstiger as Petrus se, want Judas het vir Jesus verraai. Hy het letterlik gegaan en gesê, ek sal geld vat om toe te laat dat julle voor sy kruisiging vir hom kan in hegtenis neem en doodmaak. Petrus het nie vir hom verraai nie, maar hy het hom verloon. Dit beteken, hy het toe iemand vir hom vra, ken jy vir Jesus, staan jy aan sy kant, en sê, nee, ek ken hom nie, ek wil nie iets met hom te doen nie. Nou, mense het 'n bietjie deernis met Petrus, want hy was bang, hy was 'n gevaar, maar het nog steeds seer gemaak. En hierdie twee se seer maak, hierdie twee se rugsteek, was dalk seerder as die soldate se wrede goeters van doringkroon en spykers inslaan en sweepslag, want hulle wreedheid het van vyand gekom. Hierdie twee het gekom van sy vertrouelinge af. Wat doen Jesus? Die verstommende is dat Jesus dit hanteer op 'n manier wat hy nog vir albei kans gee om te sê, moenie dit doen nie. Hier is nog kans om op te hou daarmee. En dit was vir Jesus baie moeiliker, want hy het vooruit geweet dit gaan gebeur. Ons weet nie, dit is dalk makliker. Vir Judas sê hy, ek gaan vir jou waarsku, ek weet wat in jou gedagtes is.
En hy sê vir hom, ek weet dit, en hy sê dit op so 'n manier tydens die ete, dat hy nie vir Judas daar almal voor almal verneder nie, want dis wat ek sou gedoen het. As ek weet hierdie ou gaan my verneek en hierdie ek steek, gaan ek hom tussen my vriende, tussen die ons groep, gaan ek hom uithaal, uitwys, verneder, aanval. Jesus doen dit so geheimsinnig dat Judas eintlik vir hom moet vra, is dit miskien ek, Here? En Jesus gee vir hom die kans, wil jy nie maar omdraai nie. Maar dit werk nie, Judas bly die een wat vas is in sy voorneme om Jesus in die rug te steek, en hy stap uit in die nag en hy gaan haal die soldate en hy daag by Jesus op en hulle neem hom in hegtenis. En selfs toe spreek Jesus Judas aan as vriend. Ek sou dit nie gedoen het nie. Dus Jesus het saggies hom hanteer en dit het nie gewerk nie. Hy het hom nog steeds in die rug gesteek. Dit was net hierdie verhaal in die Bybel was, so ons maklik om gesê het, nee, hierdie sagte werk van die sagte metode van Jesus werk nie. Ons moet eerder hard en vinnig terugslaan, want anders kry ek die mes in my rug. Dis vertrouwelinge, sny hulle uit of steek hulle self. Dis die metode. Gelukkig is daar die verhaal nie net van Judas nie, maar ook van Petrus. En met Petrus hanteer die Here hom presies dieselfde as Judas. Hy waarsku hom voor die tyd. Hy sê vir hom, Petrus, pas op, jy kan maklik vir my verloon en jy moet vasbyt dat dit nie gebeur nie. En ten spyte van die waarskuwing is Petrus maar die swak ene en hy 3 keer hardop sê vir die mense, ek ken nie vir Jesus nie en Jesus beleef die messteek. Maar in Petrus se hart verander hierdie sagte hantering vir hom en Petrus gaan huil van teleurstelling oor homself. En hy kom terug na Jesus toe en Jesus ontvang hom daar by die vuurtjie langs die see waar hy vis gaar maak vir almal. Praat hy met Petrus en hy sê vir Petrus, het jy my lief? En toe Petrus sê, ja, en eintlik sê ek is so jammer, want ek het die lief gehad en ek het nog steeds so die seer gemaakt. Toe sê Jesus, ek vergewe vir jou en ek gaan jou weer vertrou. Jy gaan weer die een wees wat ek as vertroueling verwag dat jy vir my rug steun gaan gee. Ek gaan nie die rug steek lewenslang ewigheid teen jou hou nie. Wat moet ons nou doen? As ons dit raak sien, dan weet ons, ons moet optree soos Jesus en nie soos ons natuurlike reaksie van sny hierdie ou uit of steek hom erger en eerste. Ons moet vir mense die kans gee, gesels, werk aan die verhouding. As die steek kom, dan praat jy om die verhouding te herstel. As jy het nie alleen reg kry nie, kry helpers. Want 'n vertroueling is kosbaar. Behou jou Petrusse in jou lewe. Ons het mekaar nodig. En dan, laaste dag, wees maar baie nederig. As ek so praat oor die ander wat my in die rug steek, en ek gaan kyk mooi na my verlede, dan weet ek, ek het ook baie keer iemand in die rug gesteek. Iemand het op my vertrou, en ek het verneek. Iemand het vir my iets gesê wat ek sagkens en veilig moes hanteer en ek het lelik gemaak daarmee. Dus moenie uit die hoogte uitpraat nie. Gaan wees die een wat nederig is en help dat mense van jou 'n Petrus sal maak, maar help jy die een wat van ander mense Petrusse maak. Deur die sagte hantering van Jesus om verhoudings te herstel. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, ons is
mense. Ons maak so maklik mekaar seer. Ons verbreek so dikwels die vertrouensposisie wat ons het en ons steek iemand in die rug. Vergewe ons. Gee dit ons onsself sal vergewe. Geef ons die genade om mekaar te vergewe en op die oend weer die vertroueling terug te wen. Weer die Petrus te wees wat gestruikel het, maar nou die sterk betroubare mens is. Maak vir my, maak vir ons, het Petrus, ons bid het in Jesus naam. Amen. Ons het nie gewoonlik messe in ons hand nie. Ons het woorde wat soos dolksteke kan wees, dade wat kan seermaak. Kom ons vra vir die Here, help vir ons veilige mense wees. Seën mense.